Jesaja hoofstuk 6. In die jaar wat koning Osia dood is, het ek die Here gesien. Sy troon was hoog en verhewe, en die soem van sy kleed het die tempel gevul. Rondom hom was serafs, elkeen met 6 vlerke. Met 2 het hulle hulle gesig toegemaak, met 2 het hulle voete bedek, en met 2 het hulle gevlieg. Hulle het mekaar toegeroep, Heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy heerlikheid. Die fondamente het geskud van die geluid en die tempel was vol rook. Ek het hard geroep, Elende het my getref, want ek is 'n sondige mens, tussen ander sondige mense. En toch het ek die koning, die Here die Almagtige, gesien. Toe het een van die serafs na die altaar toe gevlieg en 'n gloeiende kool met 'n tang opgetel. Hy het my lippe daarmee aangeraak en gesê, Kyk, hierdie kool het jou lippe aangeraak. Nou is jou skuld weg en jou sondes vergewe. Toe het ek die Here hoor vra, Wie kan ek met 'n boodskap na my volk toestuur? Wie sal vir ons gaan? Ek het geantwoord, Here, ek sal gaan, stuur my. Hy het gesê, Ja, gaan, sê vir hierdie mense so. Julle sal my woorde hoor, maar dit nie verstaan nie. Julle sal sien wat ek doen, maar nie die betekenis daarvan snap nie. Verhard hierdie volk se harte, maak hulle ore toe en hulle oë blind. Andersins sien hulle dalk, en hoor hulle, en verstaan hulle, en draai dan na my toe, en word hulle gesond gemaak. Toe vra ek, Here, hoe lank moet ek dit doen? Hy het geantwoord, totdat hulle stede heeltemal verwoes is, en niemand meer daarin bly nie, totdat hulle huise leeg staan, en die hele land 'n ruïne geword het. Moenie ophou, totdat die Here elkeen na ver lande weggejaag het, en die hele land Israel, woestynagtig geword het nie. Al bly daar net 'n tiende deel oor, sal die land weer verwoes word. Israel sal agterbly soos die stomp van 'n terpentynboom of 'n eikeboom wat afgekap is. Maar die stomp sal uitloop en heilige saad word, wat weer groei.